Daar sy, goeiemôre almal. Hallo Tannie Fransie. Hoor hierso, is daar nie 'n dame wat praat vir oggend nie? O, het jy gedoen vir oggend. O, okay. Julle moet onthou dat ons dit wil sommer rekorde ook, dat ons hom kan wys dit is 'n vrouegroep. Jy weet op YouTube, het hulle net sien het ons manne en daar's tog vrouens wat ook preek. Jy weet, is hier een van daai kerke wat net die mans preek. Op die stadium ja, maar ek glo dit sal verander met tyd. As my vrou nie moes werk elke dag nie, dan was sy al lankal deel van die bedieningsspan wat woord gee. Maar lekker, dankie Lisa, het klaar van ons geopen, ons sal sommer met die voet in die deur val vir oggend. Ek gedog ons is nog volgende week aan, maar dat is dankie, kan ek ook 'n bietjie rus, ek is einde van die kwartaal, as julle nou op ons YouTube kanaal gaan, onder Siloam en onder Warrior Bride, dan gaan jy sien hoeveel goed het ons al gedoen hierdie kwartaal. Baie, né? Baie goed gedoen. En hierdie was vir my baie lekker om Jakobus te doen tot dusver. En ek het vanoggend nog gesukkel om die laaste 2 teksverse, ons doen vandag basies net 5 of 6 teksverse van Jakobus 3 vanaf vers 13 tot 18. En ek het gesukkel om te kom land. Maar toe luister ek vanoggend oom Angus saam met Gibson, toe het ek my teksversie gekry vir vanoggend. So dis vir my ook moeilik wat om te sê en wat om te los. Dis soos hierdie bevrydings wat ek nou doen. Wat los ek, wat vat ek? Want daar is dis so wye veld. En hoe leer ek iemand wat ek in 20 jaar geleer het? Jy weet, wat sê ek en wat los ek? Maar op die einde van die dag, en dis wat ons met die boek Jakobus ook doen. Jakobus help jou om jou mind te renew. Om jou gedagtes te verander. Jou mind, jou denke te verander. En op die einde van die dag is dit al oorwinning vir 'n Christen. Is om jou denke te verander. Kyk hoe oulik kyk sy vir my. Dis vir jou ook geskryf. En hoe vinniger jy jou mind renew en jy submit onder die woord van God, hoe beter. Ons gaan vandag sien dat Jakobus praat uit ondervinding uit. As mens nou na Jakobus 4 toe gaan, sien hulle het ook al 'n paar ewige vergaderings gehad hierdie manne, waar hulle met mekaar beklei het, sekerlik. En, ja, so kom ons begin. Okay, daar sê, okay. Wat of wie het God eerste geskep? Ons gaan daar begin. Die antwoord is nie in Genesis 1 nie, maar in Spreuke 8. Het julle dit geweet? Ja. Kom ons kyk gou, wie is dit? Kom ons lees hom. Die Here het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke, van ouds af. Van ewigheid af is ek geformeer, van die begin af, van die voortyd van die aarde af, so voor die aarde nog. Toe daar nog geen wêreldvloede was nie, is ek gebore, toe fonteine swaar van water nog nie daar was nie, voordat die berge ingesink het, voor die heuwels is ek gebore, toe hy die aarde en die velde en al die stoffies van die wêreld nog nie gemaak het nie. Toe hy die hemele berei het, was ek daar, toe hy 'n kring afgetrek het op die oppervlakte van die wêreldvloed, toe hy die wolke daarbo bevestig het, toe die bronne van die wêreldvloed sterk geword het, toe hy vir die see sy grens gestel het, dat die water sy bevel nie sou oortree nie, toe hy die fondamente van die aarde vasgelê het. Toe was ek 'n kunstenaar naas hom, en ek was dag vir dag vol verlustiging, en het gespeel voor sy aangesig altyd. Ek het gespeel op sy wêreld rond, en my verlustinge was met die mensekinders. Luister dan nou na my seuns, want gelukkig is hulle wat my wee bewaar. Luister na tug en word wys en verwerp het nie. Gelukkig is die mens wat na my luister, om dag vir dag te waak aan my deure, by die syposte van my poorte, die wag te hou. Want hy wat my vind, het die lewe gevind, en verkry 'n welbehae van Here. Maar hy wat my mis, benadeel sy eie lewe, almal wat my haat, het die dood lief. Ons gaan aan. Wat is sy naam? Wysheid. Heilige Gees. Heilige Gees. Baie mense sê, voor die aarde gemaak was Satan daar nie. As jy Spreuke 8 lees, was hy nie daar nie. Satan is geskep na al die, want hy was ook 'n engel.
met die naam van Lucifer. En hy het geval in die tuin van Eden eers. Alright, so hy was nie voor die tyd daar, of iewers druk hom nou in, die aarde was woes en leeg, en al die nonsens nie. Nonsens! Leens! Selfs Esegiel en Jesaja sê, in die tuin van Eden was hy Lucifer. Ag, ja, Lucifer. Dit was sy mooi naam. Hy was die engel, soos 'n Michael, soos 'n Gabriel, was hy een van die 3 aardse engele. Wie was voor die aarde daar? Wysheid. Wysheid. Die wysheid het haar, sien julle, 'n haar. Nou baie mense het shame, daar was 1 of 2 vrouens wat hier in die 1920s bedien het en so, en hulle het toe nou gesê, die 3 eenheid het 'n haar ook in, en 'n sy, en sy is amper geteer en veer dan nie, jy weet, maar uit die Joods, uit die Bybel uit, die Torah, is dit 'n sy, word wysheid as 'n sy beskryf. God het tog die vrou gemaak, en die man, God weet alles, God is alles, jy verstaan, blasphemy, maar wel, hier staan, die wysheid het haar huis gebou, haar 7 pilare uitgekap. 7 pilare, hoekom 7 pilare? Julle behoort nou te weet die 7voudige struktuur van die Bybel. 7 geeste van God, Openbaring 5, die 7 van geeste van God, is die 7 oë van God. Pilare, goed wat vast staan. As hy gesê het, het hy gesê. Alright. Haar slagvee geslag, haar wyn gemeng, ook haar tafel gedek. Sy het haar diensmeisies uitgestuur, raai wie's dit? Dis ons, dis die bruid. En almal wat vir haar werk, vir hom werk, vir God werk. Sy het haar diensmeisies uitgestuur, sy nooi uit op die hange van die stadshoogtes. Wie eenvoudig is, laat hy inkom hierheen. Wie verstandloos is, vir hom sê sy, kom eet van my brood en drink van die wyn wat ek gemeng het. Laat staan die eenvoudigheid. Dan sal julle lewe en betree die weg van verstand. Die gees van wysheid en die gees van verstand. Is alles ingemeng in mekaar in Godse gees. Ons gaan nou nie vooruit nie. Vers 7, Spreuke 9 vers 7. Hy wat 'n spotter teregwys, behaal vir homself skande, en hy wat goddelose bestraf, vir homself 'n skandvlek. Bestraf 'n spotter nie, anders haat hy jou. Bestraf 'n wyse en hy sal jou lief hê. Deel mee aan die wyse en hy sal nog wyser word. Leer die regverdige en hy sal insig vermeerder. Die beginsel van die wysheid, en ons praat vandag oor wysheid. Wysheid van bo, nie aardse wysheid. Die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here en kennis van die Heilige Verstand. Lees jy al 7 geeste van God hierin? Wysheid, verstand, raad, sterkte, kennis en vrees van die Here. Is alles ingemeng in mekaar in. Is mooi, né? As jy weer van die 7 geeste van God wil lees, gaan jy Spreuke 8 en 9. Die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here en kennis van die Heilige is verstand. Want deur my word jou dae meer en word jare van die lewe vir jou toegevoeg. As jy wys is jy wys tot jou voordeel. En as jy 'n spotter, dan moet jy dit alleen dra. Hartseer, né? Wysheid. Vandag praat Jakobus oor, hy het al 2000 jaar terug oor gepraat, maar ons praat oor wysheid. Ons het mos nou gelees en laasweek oor mag van die tong. Jy wat sy tong kan beheer, so Jakobus is vir ons 'n baie goeie boek as 'n weergebore kind van die Here, hoe om te loop in die weë van God. Wanneer om stil te bly, wanneer om te praat, selfs in die kerk vandag het ons dit so nodig, veral met kerkraad, vergaderings, en al daai tipe goed, want sodra 'n kerkraad vergadering, nee, ons vra die Here en ons is saam met die Here, maar baie van dit is maar wysheid hier van onder af. God se wysheid is 'n woord. Jy kan die aand 'n woord sê, en dan kan almal maar stil bly en huis toe gaan. Want God se wysheid is anders as ons wysheid. Jakobus 3 vers 13. Wie is wys en verstandig onder julle? Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke en sagmoedige wysheid toon. So, ons gaan sien in elkeen van ons se lewe, julle gaan sien in my lewe, of ek die vrugte dra wat by die bekering pas. En ek gaan dit sien in julle lewens. En ja, mense kom by die kerk en hulle seer, hulle stikkend, hulle weet nog niks van die goed af nie.
So ons gaan vir hulle help. Ons gaan vir hulle help, sodat die persoon op die plek kan kom, waar hulle sterk genoeg is om te kan begin om hulle mind te renew. In die begin kan jy nog nie, want jy is in survival mode. Net nou seer, pyn, jy het nog nooit eens gehoor van die meeste van hierdie goeders nie, en dan help ons die persoon om hulle huis op die rots te bou. Nee? As jy huis op die rots bou, jy kan begin rustig raak en asemhaal, dan kan jy begin dink weer. Begin weer beredeneer. Begin rustig raak. Lou Herbert altyd so verduidelik. Hy sê, hy het 3 tipe Christene, die een Christen is nog in Egipte, die ander Christen is in die woestyn, en dan kry jy die beloofde land Christene. Jy kan nie in die woestyn bly en mense bedien nie. Jy moet 'n beloofde land Christen wees, dan kan God jou terugstuur woestyn toe. En dan die in die woestyn, ons geef hulle narkose. Net so lekker, nee, altyd awesome, kom bietjie asem, kom rustig, maar jy kan nie self so wees nie. Jy moet 'n beloofde land ondervinding hê. En niemand is perfek in die beloofde land nie, want in die beloofde land is die reëse. Daar het jy jou battles. Nee? En hulle gaan heeltyd teen jou kom om jou terug te wil druk, woestyn toe. So ons moet dit resist. Dis nooit weer 'n opsie nie. Die brûe is gebrand oor die Jordaan. Party ouens se brûe is nie gebrand nie. Hy vang weer 'n plekkie terug woestyn toe. Want die woestyn wil jy heeltyd terugroep. En as jy in die woestyn is, dan soek Egipte jou terug. Alright. So, Spreuke 4 vers 7. Die beginsel van die wysheid is verwerf wysheid en verwerf insig deur al wat jy besit. Dis waarom ons nou dag gepraat het, die barmhartige Samaritaan. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As jy Jesus lief het, meer as jouself, dan gaan jy hierdie kan doen. Anders dan nie. Jy moet hom meer lief as jouself. En dis 'n moeilike ding, ek het praat nou baie daaroor. Het jy regtig Jesus liewer as jouself? En elke mens moet dit self antwoord. Hy sê vir die ryk jong man, verkoop alles wat jy besit en volg my. En dit is 'n moeilike ding gewees vir 'n ou wat besighede ran. Maar hy het die kans gehad, want Jesus het mos vir Judas verloor. Hy was dalk die 12de een. En dan het ons sy naam geken vandag, maar vandag ken ons nie sy naam nie. Ons ken hom net as die ryk jong man. Maar God het hom die geleentheid gegee om dalk nommer 12 te wees. Toe moes hy nou weer vir wie kies? Matteus, Handelinge 1. Alright, good. Voorbeelde van mense se wysheid in die woord, wat toe nou nie gewerk het nie. Die toring van Babel. Mislukking en verwarring, as menslike wysheid. Ons maak ons eie plan, ons wil by God uitkom. Menslike wysheid. Mislukking en verwarring. Tweedens, Abraham wat Egipte toe vlug as gevolg van hongersnood, hy het nie vir God gevra nie, hy het Egipte toe, en toe sit nou Penari daar, toe laakie Farao sy vrou. Toe sê hy, nee, is nie my vrou nie. Is my sussie, wat hy gesê, my niggie, wat? Ja, sussie. Saul bied sy wapenrusting vir Dawid aan, was dalk 'n goeie plan op die oomblik, maar dit toe nie gewerk nie. Dawid was te klein vir die wapenrusting. Dis menslike planne. Saul was tog net te bly, hy hoef nie die giant te konfronteer nie. Romeinse kenners vaar uit op die see ten spyte van Paulus se waarskuwing. Handelinge 27, die laaste jaar toe ons Handelinge gedoen het. Paulus sê vir hulle, hoor, is nie 'n goeie tyd om nou op die see te gaan nie. Man, ons weet, ons ken die water. Toe vat dit 'n miracle om hulle by Malta uit te kry. En hulle het net survive. Nee? Menslike wysheid. Ons hoor dit mos baie, man, ons ken die see. En dan sê 'n stil stemmetjie vir jou, hoor, jy sê vir hulle, moenie vandag uitgaan nie. Ja, maar ja, of wat ook al. So 'n paar voorbeelde. Die oorsprong van menslike wysheid. Jakobus 3 vers 15. Dit is aards, natuurlik en duivels. Ek wil so 'n bietjie vooruit gaan, vir julle net sê, en dit sal vir jou mooi in plek vang. Ek het dit al baie gesien. Wanneer God kerk bou, bou hy dit op koninkryk. Wanneer die mens kerk bou, bou hy dit op empire. Empire is wêrelds. Dan bou ons dit soos die wêreld 'n koöperatiewe besigheid bou. Not good. In die koöperatiewe wêreld, wie van julle was in die koöperatiewe wêreld? Groot, daarso. Ek het baie op die myne gewerk en in besigheid en goed. Daai boardroom meetings is 'n ander storie. Nee? En so mag dit nooit in 'n kerk wees nie. Nooit nie.
En ongelukkig het kerke, so van 1957 af, ek het 'n Amerikaanse professor wat ek luister, wat hy gesê het, die kerk, die koöperatiewe manier, die empire manier in die kerk ingebring. En dit word so gehardloop. Ons wat nou te doen het met hierdie kerk, gaan nie die gemeente se naam noem nie, of die nominasie se naam noem nie, wat ons met hulle betrokke is, net met die koop van hierdie kerk, en die stelsels wat hulle in plek het, en die goedjies, en die dit, en die daai, dis empire. Dis wêreld, 'n man se woord is nie meer sy eer nie, en al daai tipe goed. Nee? Jesus het dit nooit gesoek van die kerk nie. Sy eerste boardroom meeting was langs die see van Galilea. Hy het die kerkbeplanning vir die volgende 2000 jaar langs die see van Galilea om 'n braai gedoen. En vandag sit ons nog hier as gevolg van daai meeting. Dit sê iets. Baie kerke het ek gesien dat as die hoofou loop en dan help hulle hom pak. Paulus, onthou julle in Handelinge, toe hy weggaan by Efese, die mense hom vasgehou en gehuil, hy moet nie gaan nie. Hy moet nie gaan nie. Soos iets anders, nee? God se wysheid teenoor wêreld se wysheid. Die 3 vyande van wysheid, die wêreld, die vlees en die duiwel, is die 3 vyande van wysheid. Efesiërs 2:1-3. En julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade deur misdade en die sondes. Elke weergebore kind in die wêreld was dood, maar is nou lewendig. En weet jy hoe lewendig gemaak? Jesus. Ons moet dit nooit vergeet nie. Ons was ook dood. Ons is ingenooi op sy program. En ons moet volgens sy program werk, nie ons nie. Ja, jy sien, want ek was nou 'n direkteur van 4 maatskappye in die koöperatiewe wêreld. Ek sal nou die regte ou wees om 'n kerk te plant. Dalk is jy die heel verkeerdste ou. Want jy gaan dit op jou manier doen, op jou wysheid wat jy in die wêreld geleer het. En dis nie hoe God kerke plant nie. Waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, ons moet dit net onthou. In die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, die manier van dink van die wêreld gedoen het. Ek het voor ek weergebore is, het nie geweet is verkeerd ek doen nie. Toe ek nou weergebore word, toe kom agter hier, dit klonk goed dat ek nie doen. Ek weet dit net instinktief, want hy sê hy sal sy wet op my hart skryf. Dan weet jy dit net. Voor die tyd het jy dit geweet nie. Jy het die 10 gebooie so ver in jou gedagtes gehad, maar jy het nie die God se way, sy sinne gehad nie. Jy het die wêreld se sinne gehad. Alright. Die gees wat nou die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Ons was ook daar, maar nou is ons in 'n ander, wat is die woord, hy was nou op my tong, nou is hy weg, net so, uit, ons is nou op 'n ander systeem, as ek dit so kan stel. Another way of doing. En ons moet nou verander na die vernuwing van ons gemoed, na die systeem toe. En die systeem is wonderwerke. Die systeem sal jy net, as jy iets weet, ek en Lisa het nou daarvoor gepraat, as jy iets weet, en ek wil dit, die ouderlinge moet dit ook weet, kan ek hulle manipuleer na die wete toe, of kan ek vir God los, dat hy self hulle sê. En hy doen, hy het dit hierdie week gedoen. Met die koop van die kerk en goeders wat ons wil vorentoe doen. Die Here het vir my gesê, dit is hoe jy dit gaan doen. Ek kan nie wag om vir Tinus te sê nie. Sê die Here vir my, ek sal hom sê. En hy het, hoe awesome is dit nie? En goed wat Lisa hierdie week gedoen het, wat ons gekry het, sy kom sê dit vir my die Dinsdag, die Woensdag toe sê Brendan het ook op die groep. Bevestiging. Of Woensdag het jy my gesê, Donderdag sit hy dit op die groep. Dis bevestig, ons los God. Ons kry slegte nuus hierdie week, los dit net, raak net rustig. Ons sal dit uitsorteer. God se wysheid. Dit maak nie sin nie, ons wil gou dit sê, net doen, en dan voor jy uit weet jy eintlik die ouens gemanipuleer in die meeting. Ja, dit maak sin wat jy sê. Maar God wou gehad dat dit moet sin maak. Dis anders, né?
Ek was al in boardroom meetings in kerk, waar die ouens al klaar planne gemaak het, maar hulle het dit nie vir jou gesê nie. En dat hulle het so ingemanipuleer in die meeting in. Jy doog almal hoor dit vir die eerste keer, maar hulle weet dit nou lank al. Jy was die idioot. En na die tyd dan voel jy die idioot, die mense het my laat dom voel. Want hulle is besig met goedjies. Verstaan jy? Dis, hoor wat sê hy van dit? Dis aards, dis natuurlik en dis duivels. Dis manipulasie. Dis eintlik witchcraft. Jy witchcraft mense in goed in. En so werk dit in families ook in. Besighede, familiebesighede en al daai tipe goed. So werk dit in die koöperatiewe wêreld. Die ouens daar klaar agter geslote deure boardroom meeting gehad. Jy was nie genooi nie. Jy sal maar net uitvind so later. Dan sit almal in daai meeting asof hulle nog niks gehoor het nie. Jy is die enigste idioot wat daar sit. Momente met hierdie ouens klaar besluit wat met jou gaan gebeur. Dit is verskriklik. Kom ek lees dit weer. Dis aards, dis natuurlik en dis duivels. Dis bad, hè? Mag ons nooit nie. Here, verwyder my hier as ek ooit so werk. Klaar. Hierdie goed, hier agter, nee, ek luister na ou, is 'n wêreldse ou. Hy glo in God, maar hy is nie 'n born again Christian nie. Simon Sinek. Hy gaan in die koöperatiewe wêreld en dan praat hy met koöperatiewe besighede. Hy weet meer van hierdie goed as Christene. Dis goed dat hy toepas in besighede. Christene pas dit nie eers toe nie. Hy weet meer van hierdie, hy doen hierdie, hy kom dit nie eens agter nie. Hy het die een voorbeeld wat hy gesê het, hoekom sal soldate, dan noem hy 'n voorbeeld van 'n Amerikaanse vlieënier, wat gevlieg het. Dis wolke. En hulle vlieg baie, hulle kan nie laer vlieg nie, anders is daar in Afghanistan in die berge in. En hier word 'n patrollie hieronder van die Amerikaanse spesmagte, die Arabiere val hulle aan. En hulle vra wie gaan help? Ek sê ek sal help. En hy gaan sonder sig in daar en hy tel, want hy het ground hugging radar nie eens gehad daai tyd nie. Hy moes tel 1001, 1002, dan kon hy 3-4 keer skiet, dan moet hy weer uitklim 1001, 1002. En hy is tussen die berge deur en hy kan hulle nie sien nie. En hulle vra hom, en Simon Sinek het 'n onderhoud met die ou doen dit 4 keer, wat hy in daai donkerte ingaan. Vir mense wie hy nie ken nie. En hy vra nou, hoekom doen jy dit? Hy sê, vir my broer sal ek enigiets doen. Hy sê, hoekom is dit nie so in die koöperatiewe wêreld nie? Hoekom is dit nie so in die kerk nie? Daar is 'n ou, dis wat die weermag ons kan leer. As jy in die weermag is jy broers, jy is saam. Jy doen 'n ding saam, jy sal sterf vir jou boeties. Dis daai companionship en dit moet in 'n kerk inkom. Wat nog van koöperatiewe wêreld? As jy wil hê mense moet jou besigheid vat na die volgende level toe, moet jy lief raak vir hulle. Moet net gebruik en uitkou soos 'n chappie as jy geur uit is en spoeg jy hom uit. Dis wat meeste besighede doen. En dis in die wêreld, die ou soos Richard Branson doen dit reg. Ek het daai tyd in die wêreld al sy boeke gelees. Hy het Virgin sy besigheid so gemaak dat die mense wou werk toe kom. Hulle het verniet geëet by die werk. Daar was gyms, hulle het net gesam gesit en kuier en hulle het hulle werk gedoen na die beste van hulle vermoë. Nou wat nog te meer van 'n kerk? Dis hoe 'n kerk moet wees. Anders is dit anders is dit koöperatief, koud, aards en duivels. Dis die duivelse manier. Dan kyk jy maar The Wolf of Wall Street en daai goed. Alright. Die wêreldse kennis en die wêreldse wysheid is twee verskillende dinge. Ek sê dit gisterand vir die studente. Ons moet altyd onthou. Daar's 'n verskil tussen wêreldse kennis en wêreldse wysheid. So as jy gaan swat, kry jy wêreldse kennis, is nie verkeerd nie. Maar dan gaan jy toepas met God se wysheid, nie die wêreldse wysheid nie. So kennis in die wêreld is goed. Ek moet nou leer, ek wil nou 'n gym eienaar word. Sê maar, stupid voorbeeld. So ek gaan nou moet leer wat is supplements, ek gaan moet leer wat is die beste masjiene, ek gaan moet al daai tipe goed leer. Dis wêreldse kennis. Of ek swat nou om 'n apteker te word, dan moet ek mos nou leer wêreldse kennis. Maar nou is jy by jou apteek. Nou gaan ek God se wysheid moet vra. Of ek 'n dokter, ek kry wêreldse kennis, maar nou gaan ek nie wêreldse wysheid moet toepas as ek in die praktyk is nie, as 'n Christen nou. Ek gaan nou God se wysheid vra. So daar's niks fout met wêreldse kennis nie.
Alright, good. Solank as net daai wysheid en kennis is twee verskillende goed. In God se woord ook. Sy wysheid sal jy ontsettende kennis gee van sy woord. Ons moet kennis hê van sy woord. Jy kan dit so papegaai leer. Of jy kan deur sekere denominasies swat, dan sal jy hulle kennis kry van die woord. Sekere teologiese baan wat jy gaan volg dan. En dis niks verkeerd daarmee nie. Maar as jy God se wysheid vra, gaan jy baie meer leer as wat daai ouens weet. Jy kan nie net daar bly nie. Jy bly op Martin Luther se kennis van 1517. Of wie sin ook al, professor Tokkie Malan van 1947 se kennis. Is goed, dankie professor, ek leer by jou, maar nou gaan ek wysheid vra om my meer van dit te leer. Ek moet mos nou groei. Ek kan nie die ou wees staat maak op die 7 jaar of die 3 jaar wat ek geswat het nie. Ek kan nie op dit staat maak nie, maar dit is mos nou so 2002. Wat weet jy nou? Verstaan? Verstaan julle? Julle kyk my so verbasend aan. Verstaan julle so? Ok, goed, is goed. Reg. Kennis, byvoorbeeld van medisyne, chemie, argitektuur ensovoort. So chemie weet ek nou niks van af nie. My vrou het chemie, sy moes chemie doen en al die tipe goeders. Ek is nie. Ek kon dit agtergekom het toe ek na my duikkursusse moes doen. Toe moes ek iets van chemie, moes ek kroek toe. Ek bely dit vandag. Ek moes maar afskryf uit die boek uit. Hulle weet dit nie, maar ek het my klas 4 duiksertifikaat gekry, gekroek. Vir ou vrou wat nie eens chemie gehad het om daai goed te leer. Was nie manier nie. Alright. En ek was 'n baie goeie duiker hoor. Ek het nog vandag nie nou somme gebruik nie. Die wêreldse wysheid maak die plek vir God, maak nie plek vir God nie. En die wêreldse wysheid verwerp die evangelie. Weet dit. Jy kry baie mense daar buite vol kennis, maar hulle wysheid dan verwerp die evangelie. En al wat daai verander is God se gees. Baie van daai mense wat vandag in die wêreld is vol wêreldse kennis en wêreldse wysheid. Hulle weet dit nog nie, baie van hulle, God gaan hulle nog kom kry. Maar op die oomblik van hulle lewens, en dit is ons werk, né? En met die oomblik van hulle lewens, verwerp hulle dit. Alright. Goed, die baie mense in hierdie dorp, wat nog God se wysheid verwerp, maar it's gonna be up to us, to change it, né? Ja, dis hoekom julle sit, want ons word gedisipel, sodat julle dit gaan doen. Ek gaan nooit by almal uitkom, nie? Julle is daar by die haarsalonne, die plekke, melkaflewering plekke. Julle is daar, nie ek nie. En julle moet dit gaan doen. By die boekklub, is daar nog so iets? Ja, ek geniet 'n boekklub, hoor. Wens ek het tyd gehad vir so iets. Dit sou nou lekker wees. 1 Korintiërs 1:18, 29. Jy kan natuurlik 1 Korintiërs hoofstuk 1 en hoofstuk 2 tot vervelings toe lees, wat oor wysheid gaan en wêreldse wysheid. Asseblief, lees dit tog wat Paulus sê. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Want daar is geskrywe, ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig. Dit gaan vernietig word, julle. Dit is gonna be of... Weet jy, het is my hartseer. My vrou het altyd ons gesê, ek het te veel stokperdjies. Nou, een van my stokperdjies is om boeke te versamel. Wat ek nou vanavond. Ek het baie boeke, lees ons steeds baie boeke. En, ek stap aan my pa se biblioteek in, want sy studeerkamer se biblioteek, hoor. Dis 'n klein seentjie se droom om al die goed te sien. Dis net oorlog. Daai ons maak nog steeds oorlog in daai boeke. Nee? Ek het al die boeke gelees, en weet ek stel nie eens meer belang aan nie. Want soos jy in God se wysheid groei, wil jy nie weer terug gaan soen toe nie. Ek het al Obersmith boeke gehad, dis goeie boeke, ek het goeie boeke gelees. Jack Higgins, en dis my skrywers. Ek het nou reg hoor dat Jack Higgins is dood, wie ken hom? Skies? Ja, ou man gewees. Hy het baie oor die IRA geskryf in Ierland, ook like het. Dis waar ek geleer het van die Judas hekkie. Die Judas hekkie het altyd die assassin verraai. Die ou het nie Q20 op die hekkie, as jy die hekkie oopmaak, en dan weet allemaal, dis 'n Judas hekkie. As jy nie geweet het nie, hoor. Hy verraai jou. Jy moet pas op. Nou by my ook, ek het agter my kamer 'n hekkie ingesit. Nou sê as jy vir my daai ding spuit, ek sê nee, dis my Judas hekkie. Ek kan hoor as iemand in die aand daar inkom. Jy gaan nie net inkom by my nie.
Ons is by my kamervenster. Ek sal die wysheid van die wyse vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niet maak. Tot niet. Waar bly die wyse, waar bly die skrifgeleerde, waar bly die rede-twister van hierdie eeu? Het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Nou, jy kry iets soos Christen apologetiek, dink ek noem jy dit? Ouens wat met mense redeneer. Jy kry dit. Ek sal glad nie eintlik daarin belang nie, want ek gaan met niemand redeneer nie. Jy weet, die ouens is by, dit is goed seker, ouens is by die universiteit te praat, en dan sê die ouens, ek verduidelik dan vir ons en die eenheid. Nee, wat? Ek glo nie Jesus sou dit gedoen het nie. Ek gaan nie met ouens redeneer nie. Maar, dis ouens se bedienings, en ek meen, hulle moes by die Here gehoor het, en ek glo dis wat hulle doen. Dalk is daar iemand in die crowd wat sê, jy ja, maar daai ou kan beter redeneer. Of dalk doen God se gees iets daar, ek weet nie. Alright. God se wysheid is dwaasheid vir die wêreld. Dan 1 Korintiërs 2, die volgende hoofstuk, sê Paulus, maar die natuurlike mens, die vleeslike mens, die natuurlike, die Engelse woord daar is carnal. En in Grieks, carnal beteken of the 5 senses. Mense wat net op hulle 5 sintuie leef. Dis waar die woord chili con carne vandaan kom, chili met vleis. Carnal, carne, vleeslik. En dit beteken in Grieks of the 5 senses. Dit weet jy, proe, sien, ruik, vat en hoor. Dis al wat jy inglo. So ek het nie sien nie, glo ek het hê. Alright. Dis is ek hierdie week, ek het vleeslik geraak. Ek hoor nou die aan toe ek van die afry, na bel ek altyd my male, sodra ek sein kry na Viva Bedding eers. Okay? As jy oor die bult gaan. Toe hoor ek my pa het 'n blik kondensmelk gedrink. En ek's nou op 'n diet, né? Daai volgende dag koop ek my 2 blikkies, special. Nou sê my vrou vir my, ek dog ons gaan nou. Sê ek vir daai een grapie het ek gehoor het. Kondensmelk vra nie. Kondensmelk gee nie om nie. Jy drink hom net. Maar ek kan maar die 2 panados reghou, né? En volgende week op 52 lyk ek weer soos 'n tiener met die pysies wat ek kry. Alright. Die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here. Sien, die mense het nie die vrees nie. Die 7 geeste van God eindig met die vrees van die Here, want sonder die vrees van die Here, agting vir God se woord bo enige iets sit. Dis die vrees van die Here. En die vrees van die Here is iemand wat glad nie skaam is vir God se woord nie. Is jy 'n Christen? Natuurlik. Nee, ek probeer maar. Nee, ek hoef nie mense te oorreed of met hulle redeneer nie. Hulle moet net weet waarvoor ek staan. Dis hoekom ek in die hele fondasie het ek gesê het, staan vir iets of jy val vir alles. Staan vir wat jy staan. Maak nie saak wie nie. Jy kan, en ek sien dit baie in huwelike, sien nie maar jou man is dalk nou nie in waar jy is nie, lief vir hom, respekteer hom en alles, maar op sekere goed gaan ons nie change nie. En dis God se woord. Sorry, sad to say, daar is jou opinie. Ek is lief vir jou en alles, ek gaan vanavond vir jou lekker kos maak, maar God se woord change nie. Dis vrees vir die Here. Psalm 111 vers 10. Die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. Almal wat dit beoefen het 'n goeie verstand, sy lof bestaan tot ewigheid. So, wat ek gedoen het in die begin toe ek die Here ontmoet het, het ek die Here gesê, Here, okay, jy het my nou gekies, maar ek weet niks nie. Maar ek's bereid om te leer. Hy sê, dis 'n ouetjie wat ek kan gebruik. En toe leer hy my. Dis beter. Ek sê vir sê, daar's niks fout met teologie gaan swat en al daai tipe goed nie. Dis soos 'n mechanic wat ek gehad het. Nou stuur ek hulle Pietermaritzburg toe, om die kettingsaag te leer. Nou stuur ek 2 van my mechanics. Een van hulle sit nog in ons kerk hier so nou. Ou Johnny, en vir, dat ek die ander ou sy naam vergeet. Die ander ou, gekwalifiseerde diesel Mac, 30-40 jaar ondervinding. En die ouens vra daar so, wie van julle ken engines? Stik is hand op. Wie van julle ken nie glad niks van engines af nie? Hierdie ouetjie steek sy hand op, hy sê, ons kan jou gebruik. Want daar ou te veel vooropgestelde idees, hy gaan kort paaie vat, nou, hierdie ouetjie leer ons van scratch af om met 'n stil S66 kettingsaag te werk. Moenie kom Peter met jou ander goeters nie. En is dieselfde wanneer God jou leer. Ek het 'n blank, jy het geweet ek het 'n blank slate. So alles wat ek van God se woord gekry het, kom van hom af. Ek het nie, ja maar onthou nou net, sekere teoloë reken, ek het nie daai nie. Later dit bygeleer,
Want ek wil nou weet hoe dink ander ouens. So ek bestudeer dit. Ek luister, weet nie hoeveel podcasts per week nie. Ek luister hoe sekere denominasies se teoloë met mekaar stry. Ek luister dit. Want ek wil weet hoe dink daai ouens en hoe kan hulle dit so sien? Maar ek het 'n blank slate gehad. En God het my kom leer, want hy sê dit in Johannes 15, 16. En hoe het hy my geleer? Ja, hy het mense op my pad gestuur. Jy gaan nie net leer van net, jy kan van net Bybel lees en Heilige Gees vra my te leer. Maar as ouens wat al voor ons gekom het, wat baie weet. Maar as jy oop is en as jy teachable is, gaan nou daar kyk, nee, kan God mense op jou pad stuur om jou te leer. Ons het, toe ons selfverdediging gedoen het daai ou vir ons gesê, is 96, is nou nie karate nie, dit was toe ons nou in die spesmagte was, toe sê die ou, hoor hierso, ek het 7 jaar geleer in Korea, as jy bereid is om te leer, kan ek het vir jou in 3 weke leer, wat ek in 7 jaar geleer het. Ouens wat ek na luister, onder andere, ek kan nou soos Andrew Womack, Chuck, maar hulle het al oor die 50 jaar in die bediening. As ek bereid is om te leer, kan ek in 10 jaar leer wat hulle in 50 jaar geleer het. En dis wat ek gedoen het. Ek het nog steeds nie alles geluister wat hulle het nie, dit is net te veel. Want in die meantime het ek op ander mense ook afgekom. Daar is soveel daar buite, maar vra vir God, na wie moet jy luister? Vra hom, wysheid sal vir jou sê. Alright. Good. Spreuke 1 vers 7. Die vrees van die Here is die beginsel van kennis. Sotte verag wysheid en tug. Sotte. Jou sot. Jy weet nie, as ons dit gehoor. Dis nog wel 'n wille ene, nee? Hy is 'n sot. Jessie, bietjie rof. Spreuke 15:33. Die vrees van die Here is die tug van die wysheid en nederigheid gaan aan die eer vooraf. Romeine 3:18. Daar is geen vrees. Onthou Romeine 3 vers 18 wat hy praat van die wêreldse mense en die Jode en daai ouens, hy praat, daar is geen vrees van God voor hulle oë nie. Geen. Neem God glad nie in ag nie. En hoeveel mense ken ons so, wat net lewe in die wêreld, asof hy vir ewig gaan lewe. Scary. Jy moet bang raak vir daai mense. Hulle het geen vrees van die Here voor hulle oë nie. As hulle nou doodgaan, gaan hulle baie surprise wees. Jy gaan voor God staan, dis verskriklik. Is 'n verskriklike ding om aan te dink. Dat mense doodgaan, staan voor God, dan weet hulle niks nie. God ken hy persoon nie. Wat 'n verskriklike dag. En dit gaan met elke mens gebeur. Maar ons wat hom ken, is dit nou awesome. What a celebration, die engele sing, en dis net awesome, en is lekker, of dis nie. Want hoe lyk dit dan? Ek sidder om te dink. Ek sidder om te dink as ek moes doodgaan voor ek Here geken het. En daar was al baie kere al. Wat ek geweet het, hoorie, daai aand toe ek met daai bier en daai sigaret in die mond sê, woe, dankie tog, jy het dit net gemaak. Heer, dankie tog. Ek sê dood daai tyd nie. Ek gedog ek gaan Valhalla toe. Dis mos wat almal dink as hulle in die army is of iets, jy gaan Valhalla toe. Sien julle by Valhalla? Ek sien nou nog steeds ook op daai groepe. Nee, ou Blackie het dit toe nie gemaak nie. Maar ons sien jou in Valhalla. Ek wonder, waar is Valhalla? Jessie, dit is verskriklik. Waar is Valhalla? Dis waar al die Vikings is, en dis aan die hel. Dit is verskriklik. Klomp Kobbie en nou daar sit en saamkuier. Ja, dit is ontstellend om te weet en agter te kom, dat selfs onder Christene, waar persone posisies van leierskap beklee, hoeveel van hulle se gedrag die vrees en eerbied van die Here wegdra. Dit is verskriklik. Waar kry ons dan wysheid? Ons wysheid is van Christus, 1 Korintiërs 1 vers 34. Maar vir die wat geroep is jy geroep? Is jy geroep? Tannie? Leni, is Tannie geroep? Ja, Tannie is geroep. Maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, ons is by die Grieke kant hoor, die krag van God en die wysheid van God. Is dit nie mooi nie? Sjoe. Daar is die gees van krag ook, nee? Is een van die 7 geeste. 1 Korintiërs 1:30. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het, wysheid uit God,
en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Yes, dis mooi, hè? Imagine jy stap in 'n kerkmeeting in, en daar's geregtigheid, heiligheid. Het is lekker om so 'n meeting by te woon. As om na te kom, sê, wat gaan ons nou weer sê, het ek verkeerd gedoen. Dis mos nie hoe kerk moet wees nie. Ons eerste stap is om hom aan te neem. Paulus praat 161 keer hiervan in sy briewe. So ons moet hom eers aanneem. As hy jou aangeneem het, is hy syne. En dan gee hy vir jou geregtigheid, wysheid, heiligmaking en verlossing. Die woord van God is wysheid. Deuteronomium 4 vers 5. Hoor dit sê vir die ou Jode, voordat hulle in die beloofde land ingaan. Kyk, ek het julle insettinge en verordeninge geleer, soos die Here my God Moses my beveel het, om so te handel in die land waarin julle gaan, om dit in besit te neem. Onderhou dit dan, en doen dit, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van die volke, wat al hierdie insettinge sal hoor en sê, waarlik, hierdie groot nasie is 'n wyse en verstandige volk, en ongelukkig het die Jode dit nie gedoen nie. En toe Jesus op die toneel kom, was hy baie kwaad vir hulle, want toe die vyeboom nie gebod nie. En voor hy in die stad ingegaan het, toe vervloek hy die vyeboom, wat Israel verteenwoordig, en toe gaan maak hy die tempel skoon. En die tempelgedeelte wat hy skoon gemaak het, was the court of the Gentiles. In plaas daarvan om aan die volke God se insettinge te verkondig, het hulle dit 'n rowerspilonk gemaak. En vandag sê die kerk, jy mag nie snoepie by die kerk nie, want jy doen besigheid. Dit is nie waar dit gegaan het nie. Dit het gegaan oor die feit dat die court of Gentiles, die hof, daar moes nie Jode gewees het en gesit gewees het en geteach geword het onder die woord van God, en hulle het nie gedoen nie. Sê, julle het nie gebod nie, vyeboom, ek sal hier nie een klip op die ander oorbrei nie. Want julle het nie julle werk gedoen nie, en mag God terugkom, en mag ons werk doen. Want God gaan van ons elkeen vra, wat het jy gedoen, wat ek vir jou gegee het? En dit is nie om jou bang te maak of iets nie. Jy en ek het die verantwoordelikheid om dit wat jy weet verander te gee. En vra vir God vir wysheid om dit te doen. Maak nie saak waar jy is nie. Ek het al baie stories vertel op my ma en pa, maar sê nee, hulle kan nou nie so baie preek ek nie. Maar oral waar my pa gaan, op die landerye, waar hy ook al goeders vir Sandam doen, praat hy oor die Here. My ma by hospice praat met mense oor die Here. Dis wat God wil hê, ons moet praat oor hom. Wat het sê hy so? Onderhou dit dan en doen dit, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van die mense. Hulle gaan sien, God is saam met haar. God is saam met hom. Is dit nie mooi nie? Daar het dit al sê dit. 2 Timoteus 3 vers 14 en 15. Maar bly in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is. Staan vir iets of val vir als? Waarvan jy verseker is. Omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof van Christus Jesus. Hierso in konteks praat hy met Timoteus, wat onder sy ouma groot geword het onder die Torah. Alright, hy was mos 'n half Jood. Okay, good. Psalm, hier kan die hele Psalm 119 lees, ek hoor is die kortste een. Psalm 119 vers 97 tot 100 sê, hoe lief het ek u wet? U wet is nie die 10 gebooie nie, dis die Bybel. Dit is my bepeinsing die hele dag. U gebooie maak my wyser as my vyande, want hulle is myne vir ewig. Ek is verstandiger as al my leermeesters, want u getuienisse is my bepeinsing. Ek het meer verstand as die ou mense, want ek bewaar u bevele. Ek beloof vir jou, as jy saam met God loop, sal God jou verstandiger maak, as selfs die ouens wat jou leer. En ek bid in hierdie gemeente, dat julle en almal meer weet as ek ooit geweet het. Dis mos die doel. Hulle moet nou net nie so slim raak soos ek nie. Ja, en David Pawson, luister ek nou dat hy sê, ek weet nie of ek het laas vir julle gesê het nie, ek is net een hoofstuk voor julle. Alright, ek gaan nou hoofstuk 4 voorberei, dan is julle al by hoofstuk 3, ek is net een hoofstuk voor julle. En dat hierdie julle laat wegspring en nog meer te leer, as jy ooit weer die kans kry om by Jakobus te kom, want die Bybel is so wyd en groot, nee?
Geniet waar jy nou is. En ons weet nie wanneer gaan ons weer by Jakobus uitkom nie. Alright. Good. Die vrees van die Here begin by ons alleen tyd saam met God. Dis waar die vrees van die Here begin. Alleen tyd saam met God. Jakobus 1 vers 5, ons het dit al gedoen. En as iemand van julle wysheid kort kom, moenie vergeet van hierdie skrifgie nie, ons is nou by Jakobus 3. As iemand wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal hom gegee word. Nee? Hoe awesome is dit nie? Valse wysheid, hier gaan ons aan. Jakobus 3 vers 14. Maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Bittere afguns, ambisie en spog steel God se glorie. Ons mag nooit God se glorie steel nie. Amper nog ek gesê Matteus 61. Mag gaan lees gerus Matteus 6 vanaf vers 1 tot 18. 1 Korintiërs 1:17, want Christus het my nie gestuur om te doop nie. Hulle het nou beklei, Paulus het my gedoop, meneer my gedoop. Nou het Paulus hom lekker vererg. Hy sê, hy gaan nou niemand meer doop nie, want almal sê, Paulus het my gedoop. Oom Angus het my gedoop. Nee, oom Angus gebruik sommer nou mense om my ouens te doop. Anders sê almal oom Angus het my gedoop. Alright, good. Want Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, so die kruis van Christus nie verydel mag word nie. Yes, het jy daai ou gehoor preek? My slim. Moenie God se glorie steel nie. Bietjie daai wysheid gegee. Heilige Gees, want sonder Heilige Gees wat voor die bestaan van die aarde was, jy weet jy niks. Niks. 1 Korintiërs 1:29-31, ek het dit sommer saamgesit, dis twee verskillende skrifte hierso, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Daarom, soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. Daar's verskillende, as ouens sê, ag jy weet, dis nou nie ek nie, dis eintlik trots. Nee, dankie tog, die Here het my baie geleer. Alle eer aan hom. Dit klink bietjie beter as, ag is nie ek nie, jy weet is. Ja, sure. Nee, dankie, die Here leer my ontsettend baie. Wow. En mag ek dit nooit koop toe vat nie. Moses skryf van homself, hy is die nederigste man wat nog ooit bestaan het. En hy het daai geskryf, né? Jy het dit al gelees. Ek sal vir die skrif stuur. Want Moses die eerste 5 boeke van die Ou Testament. En hy sê daar, niemand was nog ooit so nederig soos Moses nie. Nederigheid is nie, ag jy weet, nee, daai is vals trots. Alright. Nederigheid is weet wie jy is. En jy weet alle eer aan die Here. Ja, Here, dankie Here, het my in 'n tyd soos hier gesit. Ek is die regte ou wat nou moet preek vandag. En dis nie trots nie, want God het vir die opdrag gegee om te doen. En jy beter voorbereid wees. Is ons ywer in sy kerk vir God, of is dit vleeslik? Ons moet altyd vir onsself die vraag vra. Maar die Here sal jou verander na die vernuwing van jou gemoed. Dit wat aards, wêrelds en duiwels is, sal God uit ons uitvat. En ons almal het dit gehad. En ons almal groei na volmaaktheid toe. Alright, ek wou ook in die begin besigheidskaartjies druk en al daai tipe goed. Vir my agent kry, nog nooit nie, maar ek hoor ouens doen dit, en so aan. Of jou gesig voor op 'n tydskrif. As hulle ooit eendag vir my vra om my gesig voor op 'n tydskrif te sit, sal ek vir hulle 'n foto van 'n donkie stuur. Hoor wat ek vandag vir jou sê? Ja, kan ek maar, kry net 'n mooi donkie asseblief. Hy moet al sy tande hê. Okay. Niemand mag God se glorie vat nie. Skryf 'n artikel oor wat gebeur en alles, maar that's about it. En dan sê ons almal vir die Here dankie wat hy doen. Deur gewone, eenvoudige mense. Maar jy sien, baie ouens vat offense met fout, dat jy sê, jy is eenvoudig of net 'n donkie. Een ou sê eendag vir my, maar hoe kan jy so van jouself praat? Ja, ek kan die Here net dank, ek was op pad hel toe, nou gaan ek nie meer nie. En soos my Angus sê, just one hungry beggar speaking to other hungry beggars. Jy moet dit nooit vergeet nie. Moenie ooit dink jy's iets nie. Nooit nie. As jy niks ooit leer by my nie, leer net dit. Moenie van jouself iets dink nie. Alle glorie gaan vir God. Maak nie saak, yes, maar agter jou rug kan dit van jou sê as jy wil. Maar dit is net God. Dit is net God wat iemand kan gebruik wat hakkel. Want God kies dit. Want dan kan hy die roem kry. Is dit nie mooi nie? Geen mens kan dit dan kry nie.
Want uit myself uit kan jy nie. Ek kon nie eers voor een persoon praat. Ek kon nie eers voor juffrou Stoffberg alleen mondeling doen nie. Is dit nie mooi nie? Is net God. Net God. Ons is bly as ander goed doen in die koninkryk? Vraagteken. Is jy bly as ander goed doen in die koninkryk? Of is ons vol jaloesie en kritiek? En as ander val, lekker. Ek het dit gesien kom. Ek het sommer geweet, daai klomp. Voel ons saam bedroef, of is ons bly daaroor? Ons moet regtig wees as Billy Graham. Toe 'n ander groot prediker val in Amerika, ek het nou sy naam vergeet, Jimmy Swaggart, toe gesluit hy homself toe in sy studeerkamer en hy huil, en hy sê, Here, as dit met hom kan gebeur, kan dit my ook gebeur. Ja. Selfsug, strive, Filippense 2:3, moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie. Maar in nederigheid moet die ander een hoër ag as homself. Dis nogal kwaai. Om te spog is trots. Gee alle glorie vir God. Bedrog om te lieg. Hoor sê Chuck Mazza, the biggest deceit, believing your own press releases. Wat die wêreld, jy wil dit nie glo nie. Ja, gaan lees dit weer. Don't believe your own press releases. Alright. Sagmoedigheid, meekness, krag onder beheer. Dis krag onder beheer. God gee ons krag, maar kry dit onder beheer. Moet dit nie kop toe vat nie. God gaan deur jou werk, mense gaan genees. Mense gaan genees deur die woord wat jy bring. Hulle gaan genees, maar is krag onder beheer. Moenie dat uit beheer uitraak nie. Almal gaan sien hoe jy uitbrand. God se beheer, met 'n sagmoedige hart gebruik mens krag reg. Wysheid van God is die regte manier om kennis te gebruik. Die manier soek net om God se naam groot te maak. Dit maak nie plek vir die mense lof nie. Elke mens word deur God gebruik. Tot sy eer. Klaar. Moenie mense judge wat voor op tydskrifte is nie, ek sê nou maar net. Dis hoe ek het sien. En ek dink is die veiligste manier. As hulle ons die dag nooi om op 'n voorblad te wees, is dit 'n foto van Carlton wil op. Hoe awesome is dit nie? Ja. Jakobus 3 vers 15 en 16. Dit is nie wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik, duiwels. Ek het dit nou gesê en ek sê dit weer. Vers 16, want waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemeene daar is. Sodra jy nie God se wysheid in enige plek gebruik nie, is daar afguns en wanorde. Dan begin mense mekaar, wonder of hulle kan vir my posisie. Jy weet nie wat om jou aangaan nie. Jy is heeltyd in agterdog. Is nie lekker om met so 'n plek te werk nie, ek het al. Is nie lekker om so te werk nie, julle. Jy moet weet dat mense jou rug het. Natuurlik die teenoorgestelde van geestelik. Judas 1 vers 19. Dit is hulle wat skering maak, sinnelike mense wat die gees nie het nie. Hulle maak skering, daar kom skering. Nee. Natuurlik is die woord kanal, ek het weer of the 5 senses, dis wat dit beteken. Ek wou nog die Griekse woordjie kry, maar julle moet hom maar self gaan soek. Wêreldse wysheid veroorsaak konflik. Verkeerde denke veroorsaak verkeerde leefstyl. Wanorde is die woord confusion. Mense is confused. Daar's nie vir hulle rigting nie. Hulle weet nie, het hulle nog werk môre nie. Hulle weet nie waar die kerk einde van die jaar staan nie. Dit is net te mekaar. Alles verander heeltyd. Dis confusion. Daar's nie stabiliteit nie. Jy weet nie wat word vir jou gesê agter geslote deure nie. Dis nie lekker om sulke goed te create nie. Jy moet nooit die creator van so iets wees nie. Alright. Okay. Wysheid van bo, ons maak klaar. Jakobus 3 vers 17. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein. Dis die ou vertaling, so ek het na die Afrikaans standaard vertaling, die nuwe lewende vertaling, die direkte vertaling, die 2020 vertaling en 83 vertaling toe gaan om as 'n sinoniem woordeboek. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredelievend, vriendelik, geseglik. Wie gebruik nog die woord dit was nou 'n geseglike tee. Saam met die dames. Wonder wat beteken dit? Kom ons kyk bietjie. Vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. Yes,
maar dis 'n ongefeinste man daar. Ek wonder wat beteken dit. Ons kyk 'n bietjie. Right. Die eerste ene, rein, suiwer, rein, sonder bybedoelings. Sonder bybedoelings. Dis vir my die beste een. Gaan lees 'n bietjie Jakobus 4, ons gaan dit nou volgende keer doen, 4 tot 8. En as gevolg van Jakobus 4, wat ek nou so 'n bietjie gelees het, kan ek agterkom. Daai manne het meetings gehad wat wild was oor. Kerkraad meetings. Alright. Vredevol, ander woord daarvoor is vredelievend. Daar is geskryf, bedagsaam, ek wou nog 'n skrifgie daar kry, maar ek sal vir een kry. Vriendelik, wees vriendelik. Oop vir oortuiging. Jy's teachable, sê die Engelse Bybel. Jy's inskikkelik, geseglik. So, geseglik beteken, ek's oop vir oortuiging. Ek's teachable. Alright. Inskikkelik. Beteken, ek kan met jou praat. Is 'n inskiklike mens daar. Ek weet nog wie gebruik nog daai woord. Is lekker om met daai persoon te gesels, want hy's teachable. Nee? Maar jy sien van daai ouens, hy vererg om dadelik as jy vir hom probeer reghelp. Nee? Ken jy sulke mense in die kerk? Alright. Vol barmhartigheid, so ons is vol ontferming vir mense, vol deernis, en ons het medelee. Omdat kerke nie medelee het nie, gebeur nou wat begrafnisse, wat ek nou, die wat by die begrafnis was, dan is daar kinders wat daar is, niemand het medelee met die kindertjies nie, hulle verstaan nie wat aangaan, die oupa is nou dood, en niemand help nie, en dan is daar nie, en dan is hulle so, hulle hoor die preek is ver, alles is donker, die dood hang swaar in die lig, en dit my oupa gebeur, ek was 9 jaar oud, en niemand het vir my gesê, is okay nie, niemand het vir my gesê, dis nie God wat hom doodgemaak het nie, niemand het vir my niks gesê nie, en teenoor ek gedog hy's, waar ook al, en ek was net een ding, ek was kwaad vir God, omdat hy my oupa kom vat het, en ek het myself gesê, maar as ek by begrafnis kom en die kinders huil, ek bid vir die kinders, en ek gaan vertel, hulle is okay, sharp, moenie worry nie, dat hulle weet, want daai ding bly vir ewig, daai begrafnis van my oupa, dit gebeur my toe ek 9 was, ek onthou dit vandag nog, ons het 'n groot verantwoordelikheid in die kerk, om mense te help, kinders te help, want daai bepaal daai kind se vooruitsien van God, en nou los jy hom net, dat 'n ou voorgestaan, en ek is bang vir hom in daai swart pak wat hy dra, de praat met al wat ek gehoor het, maar dit is nie allemaal, en dan die orrel, en hy stap na die graf toe, en niemand troos my eers nie, niemand sê vir my is okay nie, en ek onthou dit tot vandag toe nog, maar dankie tog, ek het toe in die regte God vastgeloop, en hy het my toe nou mooi gehelp, ek kon nou oor daai trauma kom, want die begrafnis was 'n trauma, begrafnis is in elk geval 'n trauma, en as dit my en jou verantwoordelikheid, wat die wysheid van God het, en die gees van God het, wat troosting bring, want sy naam is die trooster, om te troos, en sê, hoor, as jy gemaak om die dood te sien, is okay, dit is okay om so te voel, maar weet net, die persoon is veilig by die Here, hulle kan nooit weer seer kry nie, oupa is sharp, hoor, hy het die Here geken, hy het die Here gedien, hy is sharp, okay, goed, onpartydig, daar moet geen diskriminasie wees nie, nie skynheilig nie, opreg, ongefeind, daar is weer skriffies by dit, nog 2 slides oor, ekskuus, ons gaan 'n bietjie oor die tyd, maar aangezien ons nou nie volgende week, Jakobus 3 vers 18, en die vrug van die geregtigheid word gesaai in vrede, vir die wat vrede maak, wees 'n vredemaker, maak nie saak hoe moeilik die mens is nie, ek het ook hierdie week, ek moes weer baie repent, ek het hierdie week opnuut weer kwaad geraak, vir seker goed wat ek weet mense aan ander mense doen, toe het ek die uitlating gemaak, ek het net een ding verkeerd gedoen, ek het nie allemaal gewetter toe ek al was nie, mag het nie, Here vergewe my, maar mag het nie doen nie, alright, goed, ons maai wat ons saai, onthou dit altyd, Spreuke 22:8, wie onreg saai, sal onheil maai, klaar, punt, as jy gaan onreg saai, divisie veroorsaak, en mense laat voel, hulle is nie goed genoeg nie, sal jy dit ook enig, waarmee jy ander meet, sal jy gemeet word, luister gou, waarmee jy ander meet, sal jy gemeet word, ja, maar hierdie ouens is nie, hy is nie op die paar, of wat, maar, dit is so, ons moet nie ander judge nie, waar is ons nou, Spreuke 6 vers 16, hierdie 6 dinge haat die Here, en 7
is vir sy siele gruwel, trotse oë, 'n leenagtige tong en hande wat onskuldige bloed vergiet, 'n hart wat onheilsplanne beraam, voete wat haastig na die kwaad toe loop, een wat as valse getuie leuns uitstrooi en tussen broers tweedrag bring. Ja, jy kan nie gedrag haat, maar nie die mens nie. Ja, jy kan nie, natuurlijk, ek haat dit as mense dit doen, maar ons kan nie die mens haat nie. En ek moet myself ook daaraan herinner. Baie goeie vraag, en ek hoop dit was die regte antwoord. Maar ons kan nooit mense haat nie. Ons moet altyd weet, ons geveg is nie vlees en bloed nie. Dis die gees wat deur daai persoon werk. Maar elke mens het die verantwoordelikheid om by God uit te kom. Veral as jy 'n Christen is. Veral as jy 'n weergebore Christen is. Want jy kan naderhand so aan jou neus gelei word deur die duiwel, jy dink is God. Maar dan gaan jy net na jou gedrag, vat dit na die woord toe, en bepaal jou gedrag volgens die woord. Dan sien, dis die spieël waarna ons moet kyk. Alright, ek praat nie van ouens in die wêreld nou nie, ek praat nou met die kerk. In die wêreld is dit verstaanbaar, want die ouens ken nie die Here nie. Maar in die kerk is ons supposed to be om saam in die wysheid van God te loop. Moenie slinkse planne beraam nie, moenie agter geslote deure van mense goed bespreek, wat jy nie bereid is om voor hulle te bespreek nie. Al daai tipe goed. Ons maak klaar met hierdie een. Dis nou Paulus daai, hoor. AI, Paulus. Alright. Wat gaat, wie gaan ons nou? Hy. Colossians 1:27, en hy sê vir my die beste in die BBE. Wat het sê? To whom God was pleased to, dis nou Angus het vanoggend hierdie skrif gegee. To whom God was pleased to give knowledge of the wealth of the glory of his secret among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Kyk wat het hy jou gegee. Knowledge of the wealth of the glory of the secret. Wat is daai secret? Hy wat van die voortyd af al daar was, wat in die stoffies van die aarde gespeel het. Hoe eenvoudig is wysheid? In die stoffies van die aarde, daar is vir my so iets so mooi as dit nie. In die stoffies van die aarde gespeel het. Wat sy welbehae aan die mense kinders het. Lief vir die mense, lief vir mense. God is lief vir mense. Whom we are preaching, guiding and teaching every man in all wisdom. Nie jou wisdom nie, waarvoor die wisdom waarvan ons nou gepraat het. So that every man may be complete in Christ. And for this purpose I am working, using all my strength, by the help of his power, which is working in me strongly. Yes, het sê, nie een vertaling sê dit so mooi soos hierdie nie. Kom ek lees of julle nou klaar. Weer. To whom God was pleased to give knowledge. Dis vir jou geskryf. Hy het vir jou knowledge gegee. Dit het hom behaag om vir jou die kennis te gee. Of the wealth of the glory of the secret among the Gentiles. Dis nou ons. Which is Christ in you, the hope of glory. Whom we are preaching, guiding and teaching every man in all wisdom, so that every man may be complete in Christ. And for this purpose I am working, using all my strength. Ken die Here met al jou krag. Al jou krag. By the help of his power, which is working in me strongly. Amen. Is dit nie mooi nie? Is 'n mooi skrif daar. En vleit, my storie is uit, nou gaan ek op die mat val en uitpaas van al die Jakobus uitwerk hierdie. Ek spot sommer net. Dis vir my baie lekker hoor. Maar dit vat my mind, ek vergeet meetings, gister het ek hele meeting vergeet. Hele een. Want ek het een meeting gehad gister saam met Tinus, en toe is ek haastig op pad wees, toe gou vergeet opgetel, agter die komputer, gisterand kom die student weer, vergeet ek skoon, net so ek moes gedoen het. Sorry, val my tor af. Ja, my tor val af as ek begin tik en skryf en ek begin navorsing doen. As jy weet sien is 2 ure verby. Net so. Net om vir julle daai sinoniem, ek moes eintlik maar net 'n sinoniem, my sinoniem woordeboek gekry het. Nou hoef ek nou nie al die, maar ek hou daarvan om al die Bybels te kyk hoe hulle die woorde vertaal uit die Grieks uit. Is jy? Nee. Ai. Nee, ek is nie. Jy kan.
Ja, maar ek sê vir sê, jy leer meer as jy dit self doen. Jy kan vir AI vra, en jy gaan dit nog steeds met oortik en al die tipe goed, maar jy leer meer as jy bietjie boeke oopmaak, né? En jy lees self. Ek wil jou aanmoedig om dit so te doen. Kry die tyd, maak dit so. Kry vir jou klomp vertalings en lees dit. Die direkte vertaling is baie nice, die 2020 vertaling is baie nice. Hulle het nie al die skrifte in nie, maar dit is baie nice vertalings. Gebruik dit, veral as jy Spreuke lees. Amen, kan ek vir ons bid? Is goed. Vader, baie dankie, ons loof en prys die naam vandag. Baie dankie vir u woord. Dankie vir die boek Jakobus. Stuur groete vir hom asseblief, ons gaan hom een van daar sien. En Vader, baie dankie vir dit wat u vir ons gelos het hierso. En mag ons u wysheid dra, u wysheid wys. Leer ons, Here, werk in ons eie harte. Vader, ons sit dit voor u neer. Dankie vir die gemeente, dankie vir elke dame wat vanoggend hier is. Here, u ken hulle bedieningsveld, u ken hulle lewens, u ken hulle huise, u ken die plekke waar hulle vandaan kom, hulle families, hulle gesinne. Vader, geef hulle wysheid. Geef hulle wysheid. Vader, om in liefde alle mense te gaan vertel van u. Vader, ons eer die naam en ons loof die naam. Mag u die naprediker wees van alles van hierdie kwartaal en van vandag. En Vader, mag ons bietjie gaan rus. En Vader, net mediteer op al hierdie goed. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wil jou aanmoedig, gaan lees via Jakobus 1, 2 en 3 net. Rustig deur. En dan vat van hierdie goed en gaan check dit self. Gaan check dit self. Gaan check dit self. En die Here gaan vir jou nog meer wys as wat jy hier kry. Amen. Dankie julle.